Môre julle, ek hoop dit gaan goed. Kom jy ook agter dat jy in die begin van die jaar baie beter finansieel gedoen het as wat jy nou doen? Dit is ongelooflik. Soos in die begin van die jaar kon jy dalk alles bekostig het, jy kon nog ekstra goedjies gaan doen het, al die goeders. Maar met die inflasie wat so opgegaan het, ja, jy kom dalk nie eers met die maand nie en jy lewe op 'n kredietkaart en jou huis is 3-4 keer die prys wat hy was. Jou lenings wat jy terugbetaal, sy rente is, jy betaal op die oomblik net rente, jy kan nie die lening afbetaal nie. So, as jy dalk wil weet hoe om dit te verander, hoe om weer jou lewe, jou freedom en jou finansies terug te kry, sit 'n ja in die comment, of jy kan op my bio gaan, my e-mail link is daar, en my webtuiste link is daar. Dankie julle, lekker dag!